Mira het die hele aand oor haar lekker dag op die oppervlak van die see gedink. Dit was so lekker om vir Karel Kraai te sien en om vir Dink Dinkie te ontmoet. Maar Mira se hart voel weer swaar vanoggend, want sy wil so graag self gaan kyk hoe die bos lyk. Mira het altyd geweet dat sy beter voel nadat sy by die seewiere was. Haar mamma, Madeleine, het nog altyd vir haar gesê dat die seewiere 'n veilige plek is om 'n bietjie te ontspan en alleen tyd te hê. Dan het Mira tussen die seewiere deurgeswem en sommer beter gevoel. Mamma sê nog altyd dat die seewiere soos 'n massering voel. Ek voel sommer beter. Kyk net hoe swem die waterfietjies tussen die seewiere rond. Die mooiste groen en geel. Ek kan nie dink dat die ander seediere nie ook die mooi in die see kan sien nie, sê Mira en is sommer gefrustreerd. Toe Mira uit die seewiere swem, skrik sy toe sy vir Jerry Jellyfish sien wat vir haar staan en wag. Ek is jammer, Mira. Ek het geweet jy voel nie lekker nie, want jy gaan nie sommer net na die seewiere toe nie, sê Jerry bekommerd. Ag Jerry, jy ken my te goed. Ek het die wonderlikste dag gister gehad. Karel Kraai het weer kom kuier en ek het 'n piepklein voeltjie ontmoet. Dink Dinkie. Ons het so lekker gesels en kuier en Orkie en Snorkie het ook daar aangekom. Kan jy glo? Dit was eintlik lekker saam hulle, sê Mira. Sjoe, Mira, ek kan dit omtrent nie glo nie. Maar jy lyk weer hartseer vandag, sê Jerry besorgd. Ag Jerry, dis maar dieselfde ou storie. Ek wil so graag die res van die bosdiere ontmoet en ek wil hê almal moet die wêreld soos ek sien. Maar hulle kan nie en ek dink ek begin dit besef, sê Mira teleurgesteld. Dis reg om net blou te sien, dis reg om al die kleure te sien. Dit maak ons spesiaal. Maar jy, Mira Mooitjie, is 'n baie groot ligstraal. Mira het sommer trane in haar oë gekry toe Jerry dit vir haar sing. Sy het nie eens geweet hy kan sing nie. Toe hulle wegswem, kom Mira skielik agter daar is fout. Dit het gevoel asof iets vir hulle loer, maar sy het nie geweet wat dit is nie. Mira wou nie vir Jerry laat skrik nie, daarom het sy vinniger probeer swem. Maar o wêreld, sy swem nog so toe sy skielik 'n skerp pyn in haar sy voel. Sy het sommer gekreun van die pyn. Mamma Madeleine het vir haar gesê dat sy nie alleen moet speel ver van haar af nie, maar Mira het partykeer 'n bietjie verder weggedwaal as wat sy moes. Wat is dit? Vra Mira bang en het probeer om haar rond te kyk, maar al wat sy kon sien is 'n donker skaduwee. Gewoonlik het geen ander dier dit durf waag om een van die orkas aan te val nie, maar Mira was nog klein en daarom het die haie 'n kans gevat. Jerry! Skreeu Mira. Gaan kry hulp! Jerry het so vinnig as wat hy kon geswem. Sy ou lyfie was maar klein, maar hy het sy bes gedoen, want sy maatjie was in gevaar. Jerry was al sommer uit asem toe hy skielik in Orkie en Snorkie vasswem. Julle moet kom help asseblief. Mira is in gevaar. Iets het ons aangeval by die seewiere, sê Jerry baie benoud. Hy het nog nie eens klaar gepraat nie, toe is Orkie en Snorkie al halfpad daar. Mira kry nog 'n hou in haar sy en kreun van die pyn. Hou op asseblief. Ek het niks aan jou gedoen nie, smeek sy. Toe Mira weer sien, pyl Orkie en Snorkie reg op die dier af en tref hom op sy neus. Toe sien sy vir die eerste keer dat dit 'n groot wit haai is. Groot wit haaie is baie gevaarlik, maar hulle het nooit gedurf waag om orkas aan te val nie, sulke regte skarminkels. Orkie en Snorkie het dit reg gekry om die haai daar weg te jaag en toe vinnig na Mira toe geswem. Mira, is jy reg? Vra hulle gelyk. Het jy baie seer gekry? Vra Orkie bekommerd. Dankie julle. Julle het my lewe gered. Ek dink ek het nou wraggies my les geleer. Ek sal nie sommer weer alleen gaan speel nie. Jerry? Waar is Jerry? Is hy reg? Is hy okay? Vra Mira skielik bekommerd. Hy is reg, sê Snorkie. Hy het ons kom roep. Ons is net bly jy het niks oorgekom nie. Al terg ons jou soms, is ons nog steeds lief vir jou, sê hy skaam. Mira het met haar seer lyfie na haar mamma toe geswem. Sy het besef dat sy moet begin oplet wat om haar aangaan, want wat daardie dag gebeur het, mag nooit weer gebeur nie. My kind, ek is net so dankbaar dat jy ongedeerd is. Jy het ons almal baie groot laat skrik. Ek is net so dankbaar dat Jerry so vinnig by Orkie en Snorkie kon uitkom. Sien jy, Mira? Hulle is nie so sleg soos wat jy gedink het nie, sê mamma Madeleine. Ek het ook baie groot geskrik, mamma, en ek het besef dat ek nie geluister het na al mamma se waarskuwings nie. Ek het geweet ek mag nie ver van mamma af speel nie en dat ek moet luister na al mamma se goeie raad. Maar ek het gedink ek is anders, maar ek besef nou ek is nie, sê Mira sommer hartseer. Nee, Mira, jy moenie dit sê nie. Jy is anders en baie spesiaal. Maar Orkie en Snorkie ook. Ons almal is spesiaal. Dis wat die wêreld so 'n mooi plek maak. As ons almal presies dieselfde was, sou dit baie vervelig wees. Jy hoef nie te kies tussen Mira die waterballerina en Mira die sterk orka nie. Jy kan mos albei wees, sê mamma Madeleine vol liefde. Jy kan deur die borrels dans, rondom dalie meer en weer. Tussen jou borrelbietjies lag en dans en draai. Jy kan borrelsirkels blaas, vir almal wys hoe jy kan dans. Tussen jou borrelbietjies lag en dans en draai. Want jy, Mira, het soveel meer om te gee. Regtig, mamma? Kan ek albei wees? Vra Mira opgewonde. Natuurlik, my dogtertjie, sê mamma en glimlag vriendelik. Ek kan deur die borrels dans, rondom dalie weer en weer. Tussen my borrelbietjies lag en dans en draai. Ek kan borrelsirkels blaas, vir almal wys hoe ek kan dans. Tussen my borrelbietjies lag en dans en draai. Want ek weet daar is soveel meer wat ek kan wees.